Goeiedag allemaal, ons laatste oordenking van die week. Gister het ons gepraat oor wat denk Jesus van hardwerkende mensen. En vandaag wil ik met die gesels oor wat denk Jesus van lui mensen. Jesus leer ons dat die wijze waarop jij in je huidige werk presteer bepaal of die Heere jou met grotere verantwoordelikhede sal toevertrouw. Dit komt daarop neer dat die Heere jou doppen om te zien of jij in je huidige taak getrouw en hardwerkend is. En dit toon aan dat hij grote dingen aan jou kan toevertrouwen. Dit komt dus daarop neer dat jouw toekomst hangt af van jouw ingesteldheid, jouw houding tegenover jouw huidige werksituatie. Hier die baie belangrijke les leert de Heere Jesus ons in Matteus 25, vers 29. Aan elkeen wat het, zal gegeven worden, en hij zal oorvloed hee. Dis waarvan ons gister gepraat het, maar van hom wat nie het nie, van hom sal weggeneem word ook wat hy het. En dit is waar oor ons vandag gaan gesels. Hierdie vers stel het baie duidelik, dat die Heere kies nie lui mense wat net wil rondsit en so min as moontlik wil doen om sy naam te verheerlik nie. Jesus vertel ons in hierdie gelykenis dat toe die meester by die derde diensknecht kom en sien dat hy niks gedoen het met die geld wat hy aan hom gegee het nie, het hy aan daardie diensknecht gesê, Matteus 25 vers 26, jou slechte en luie diensknecht, jy het geweet dat ek maai waar ek nie gesaai het nie en by mekaar maak waar ek nie uitgestrooi het nie. Ons kan uit hieruit sien dat die Heere verwacht van jou om iets betekenisvol te doen met dit waarmee hy jou toevertrouw het. Die woorde slechte en luie is vertaal van die Griekse woordkie okneros. En okneros draai boodskap oor van een persoon wat in niks doen, lustelose, apathische, onverskillige, lou warm houding teenoor sy lewe en ook sy werk en sy bezigheid het en ook sy studies het. Dit is een krachtige woord wat in die Heilige Geest in hierdie context gebruikt wordt om ons daarop te wijzen hoe sterk Jesus voel oor diegene wat in niks doen, lusteloze, apathische, onverskillige, lou warm houding teenoor die lewe het. Hierdie vers dui daarop dat Jesus niet veel dink van mensen wat hulle God gegeven vermoens minag nie. Hoor het hoe sterk druk Jesus homself uit oor mense wat lui en listeloos is in hulle optrede. Matteus 25 vers 30. En werp die nuttelose diensknecht uit in die buitenste duisternis. Die woord nuttelose in hierdie gedeelte van die vers is in Grieks die woord akreos, wat letterlijk betekent nutteloos, onbruikbaar, goed vir niks. Hierdie woord beskryf een persoon wie ze bestaan in hierdie lewe absoluut doelloos, sinneloos en nutloos is. Een persoon wat nie ingestel is om iets tot die lewe by te dra nie, of om sukses na te jaag nie, alhoewel hulle suksesvol wil wees. Jy mag dalk nou wonder, is dit nie onregverdig nie? Die antwoord hierop is, soos almal van ons kon so een persoon ook kies. Hy kon iets betekenisvol geword het as hy gebruik het wat aan hom toevertrouw is en gedoen het wat die Heere van hom verwag het om te doen. En dit sluit elke facet van jou leven in. Ons kan en ons mag die beste van die Heere verwag, weet jy. Maar onthou, hy verwag ook die beste van jou en my. Nou kom die vraag, doen jy jou werk? Bestuur jy jou bezigheid? Hanteer jy jou studies met al jou kracht en vernuf waarmee die Heere jou toegerus het? Doen vandag net 'n bietjie selfondersoek. Doelbewuste self-evaluering. Toets jouself. Kan die Heere tevrede wees met jou en die wyse hoe jy jou werk en jou besigheid bedryf? Die wyse hoe jy jou studies hanteer en ook elke ander facet van die lewe? Spandeer een rukkie in afsondering met die Heere. Vra hom om jou te help om beter te presteer in alle aspekte van jou leven. En doen dan moeite om dit waarmee jy jou toerus maximaal aan te wend om die hoë vlak presteerder te wees wat die Heere wil hê jy moet wees. En dan, as jy dit doen, sal jy hoor hoe die Heere die volgende vir jou sê. Matteus 25 vers 29. Mooi so, goeie en getrouwe diensknecht, oor weinig was jy getrouw en oor veel sal ek jou aanstel. Gaan in die vreugde van jou Heer. Onthou, jy kan nie net sukses verwag, dit kom nie na jou toe, jy moet het gaan haal. En een lui mens
Een mens wat hierdie uitkyk op sy lewe het, sal het nooit bereik nie. En nou het ons gesien, wat denk die Here van een lui persoon. Ach Here, baie dankie, dat ons onszelf kan onderzoek. En dat het nog niet te laat is nie, Here, om dit wat U vir ons gee ook in hierdie dag maximaal aan te wend in alles wat ons van nou af sal doen. Ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.